Geliefdes, ons bely nou ons geloof in God drie enig met die woorde van die 12 artikels en elkeen spreek die sy en haar hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Luister na die wet van die Here uit Exodus 20 en ons herinner onsself daaraan wat 'n groot voorreg dit is om die Here se wet so vrylik te kan hoor in ons eie taal ook en dat die rykdomme van die Here se wil so gehoor kan word in ons lewens. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here, jou God, nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes, kom ons sing nou in verootmoediging voor die Here, Psalm 51 vers 1, Psalm wat Dawid geskryf het, onder leiding van die Heilige Gees na sy oorspel en sonde met Batsiba, sowel as die moord wat hy daarby toegevoeg het, diepe verootmoediging en skuldbelydenis voor die Here. Kom ons sluit by hom aan as ons onskuld bely met hierdie woorde wat die Gees aan ons gee. 51 vers 1, daarna bid ons. Amen.
Vader wat in die hemele is, ons loof en prys U vir U guns wat ons omring van alle kante op hierdie rustdag. Vir U genade en vir U liefde wat ons gemoed oorneem en wat ons gemoed laat vol word. Vader, ons eer en aanbid U vir ons Here Jesus Christus wat U oorgegee het as 'n offer, die offer vir ons sonde, dat hy die man van smarte geword het, sodat ons die smarte van die hel nooit sal ervaar nie. Vader, ons wil vanoggend onsself voor U verootmoedig en laag voor U kniel, op ons aangesig te val, ons bors slaan en sê, Heer, wees my arme sondaar genadig. Nie alleen oortree ons teen U naam, deur dit wat U beveel na te laat nie, maar ook deur dit wat U verbied te doen. Wil U ons skoon was, vergewe U ons skuld, en werk U in ons die nuwe lewe, en die groei en heiligmaking. Ons bid vir hierdie erediens vanoggend, wil U die lof van ons harte ontvang, en wil U gee dat ons aanbidding hier diens aan U sal wees, wat U tot eer strek. En help U ons daarmee. Neem beslag van ons, deur U woord en Heilige Gees. Maak U ons gedagtes ontvanklik, ons harte oop, en stuur U uit die hemele uit, die waarheid van U woord in ons harte, en troos ons daarmee, versterk ons daarmee, vermaan ons daarmee. Wil U ook die woordbediening seën, ten spyte van U swakke diensknegt. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Psalm 16, vers 3, 4 en 5. My erfdeel op aarde is skoon vir my, sing ons in vers 3. Dit het daarmee te doen dat ons erfdeel waarna ons hinker, die Here self is. Ons hom as erfdeel mag ontvang. Vers 4 sing ons van die opstanding van die liggaam, ook as my vlees die stryd hier gestry het, sal dit nog veilig woon, omdat die Heer naby is, die opstanding van ons liggame met Christus se wederkoms. Maar vers 5, ook die ewige lewe van ons siele. U sal my siel nie oorgee in die dood, dat ons, al kom ons te sterwe, ons siele bly voortlewe en weer met Christus se wederkoms in ons verheerlikte liggame verenig sal word. Psalm 16 vers 3, 4 en 5. Ja. Lief
Geliefdes, ons luister na die woord uit Markus 13 vanoggend. Markus 13. Die laaste wat ons gehad het, in Markus 12 was die Here wat oor die skatkis, reg oor die skatkis gaan sit het in die tempel en gekyk het hoe die mense geld ingooi en waar die arm weduwee die meester ingegooi het. En dan lees ons dat die Here die tempel verlaat het en na die Olyfberg toe gegaan het. Die Olyfberg, geliefdes, is reg oos van die tempel. Jy kan die Olyfberg van die tempel afsien en jy kan die tempel van die Olyfberg afsien. Dis die tempel en dan is dit die Kidronvallei en oos van die tempel is die Olyfberg. Die tempel se ingang wat natuurlik oos kyk na die opkoms van die son, die Olyfberg wat oos van die tempel staan, die tempel se ingang wat uitkyk op die Olyfberg, het ook 'n baie belangrike funksie verrig dwars deur die skrif. Ons lees dan vanoggend Markus 13 vanaf vers 1 tot 13. Jy sal sien daar, die opskrifie is die profetiese rede, die begin van smarte, en dan sal jy sien die hele hoofstuk 13 het daar die opskrif die profetiese rede. Die profetiese rede. So die gedeelte wat ons nou ingaan word genoem die profetiese rede, ook die olyfdiskoers genoem. Dit is ons Here Jesus wat hier kort voor sy kruisiging met sy disippels praat en andere oor sy wederkoms. Kom ons lees nou vers 1 vanaf hoofstuk 13 vers 1. En toe hy uit die tempel uitgaan, sê een van sy disippels vir hom: Meester, kyk watter klippe en watter geboue. En Jesus antwoord en sê vir hom: sien jy hierdie groot geboue? Daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat word wat nie afgebreek sal word nie. En toe hy gaan sit het op die Olyfberg reg oor die tempel, vra Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas hom afsonderlik: vertel ons wanneer hierdie dinge sal wees. En wat is die teken wanneer al hierdie dinge volbring word? En Jesus antwoord hulle en begin te sê: pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek. En hulle sal baie mense mislei. Wanneer julle hoor van oorloë en gerugte van oorloë, moet julle nie verskrik word nie, want dit moet kom. Maar dis nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. En daar sal aardbewings wees op verskillende plekke en daar sal hongersnode wees en beroeringe. Hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Maar wees julle vir julleself op die hoede, want hulle sal julle oorlewer aan regbanke en in sinagoges sal julle geslaan word en voor goewerneurs en konings gebring word om my ontwil vir hulle tot 'n getuienis. En die evangelie moet eers aan al die nasies verkondig word. En wanneer hulle julle weglei om julle oor te lewer, moenie julle vooraf kwel oor wat julle sal spreek nie. En moenie daaroor dink nie, maar wat julle in die uur gegee word, dit moet julle spreek. Want dis nie julle wat spreek nie, maar die Heilige Gees. En die een broer sal die ander tot die dood oorlewer. En die vader sy kind, en die kinders sal teen hulle ouers opstaan en hulle doodmaak. En julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Tot sover ons skriflesing. Geliefdes, ons gaan nie by die hele geleesde gedeelte uitkom nie. Ons sal veral op die eerste 8 verse fokus. Geliefde broers en susters, ons is besig met die gedeelte van die evangelie van Markus,
wat die laaste paar dae voor die Here se kruisiging behandel. Dit is in hierdie tyd, in hierdie paar dae wat die openbaring van God wyd oopmaak. Oor honderde jare, oor eeue heen word die skrif vir ons opgeteken. Maar in hierdie paar dae voor die Here se kruisiging word vir ons baie gesê. Ons weet dat die Here die Sondag voor sy kruisiging in Jerusalem in is, triomfantelijk op 'n donkie. En die kinders het uitgeroep, Hosanna vir die seun van Dawid. Mense het hulle klere op die pad gegooi, palmtakke, klere op die donkie waarop hy sou ry. En hy ingegaan in die stad van Dawid. Die maandag, ons weet dat die Here het telkens in die laaste week in die dag ingegaan, stad toe, in die aande, en hy gaan oorslaap in Betanië, die klein dorpie buite Jerusalem, waar sy vriende gebly het, Lazarus en sy 2 susters. Die maandag het hy weer ingegaan stad toe. En dis die dag toe hy die tempel sou reinig. Die duiweverkopers, die geldwisselaars tafel sou omgooi. Die Dinsdag was 'n groot dag. 'n Dag waarop die stryd tussen die Joodse godsdienstige leiers en ons Here Jesus sy velste sou wees. Dit was die dag toe die Fariseërs en die Sadduseërs en selfs die Herodiane, skrifgeleerdes, Christus keer op keer sou nader met die moeilikste vrae. Vrae wat kunstig ontwerp is om hom vas te vra, om hom in 'n stryk te lei, sodat wanneer hy iets sê, hy uitgevang kan word en hulle 'n rede kan hê om hom aan te kla. Hulle het lankal besluit, hulle wil hom dood hê, hulle haat hom. Hulle kort net nog 'n rede. Op die Dinsdag sou hulle dit poog met al hulle vrae. Ons het die vrae behandel. Die Here se antwoorde spreek maar net van een ding, dat dit die Gees van die lewende God is wat ons Here Jesus in wysheid vervul het. Ja, die wysheid van die Seun van God om hierdie vrae te antwoord. Nadat hulle besluit het en duidelik gesien het, hulle sal hom nie kan vasvra nie, het hulle opgehou. Nou weet hulle sal hom met valse beskuldigings moet doodmaak. 'n Klagte gaan hulle nie teen hom kan hê nie. Ek het nou ooit gedink jy sal teen die sondelose Seun van God 'n geldige klagte kon hê. Nadat hulle ophou vra het die Here hulle gevra oor Psalm 110, oor die Messias, die skrifte wat hulle so goed sou ken, het hy aangetoon dat die Messias, die gesalfde van die Here, maar nie net 'n mens sou wees nie, maar die Seun van God. Dit het hulle stilgelaat, die hoogsgeleerde skrifgeleerdes kon niks sê. En dan nog steeds al hierdie dinge wat in die tempel gebeur, in die tempelpleine. Dan is daar 'n laaste waarskuwing van die Here aan die mense daar, waar die skrifgeleerdes met hulle lang klere en wat hou van die voorste plekke. Die heel laaste ding wat ons lees in Markus binne die tempel is die Here wat hulle leer van die ou tannie en wat die meeste gegee het. Haar 2 geldstukkies. En dan lees ons nou in ons teks, die Here het die tempel verlaat. Hy het uit die tempel uitgegaan en die disippels het agtergekom dat hier iets meer is aan die verlaat van hierdie tempel vandag. Ons het baie goeie rede om te dink dat dit die laaste keer was wat die Here Jesus in die tempel sou wees. Aan die einde van die week sou hy gekruisig wees. Die Woensdag het hy waarskynlik nie in die stad spandeer nie. En die Donderdag sou hy eers in die laatmiddag ingaan. Afhangende van hoe spesifiek ons die teks gelei word. Maar die disippels kom agter, hierdie verlaat van die tempel is iets meer as net 'n gewone verlaat. Want hulle ken die
Testament. En in hulle gemoed lê die profesie van Jesegiel 11 waar daar staan, en die heerlikheid van die Here het opgestyg uit die stad weg en gaan staan op die berg wat oos van die stad lê. Jesus Christus, die Seun van die lewende God, het dit waarvoor die tempel staan, dit wat die godsdienstige leiers van Israel gemaak het van die tempeldiens, met sy rug daarop gekeer. Hy wat die Seun van God is, verlaat die tempel. En dan moet ons ook onthou wat die Here vir die mense daar in die tempel gesê het. Hy het iets gesê wat nie in Markus opgeteken is nie, maar in Matteus 23. Net voor hy uit die tempel is, was daar 'n ding wat hy gesê het. Dis toe hy met die fariseërs en skrifgeleerdes dit gehad het. En toe het hy hulle gewaarsku, dis waar hy gesê het, Jerusalem, Jerusalem, hoe wil ek nie julle by mekaar maak, soos ek na kyk as julle bou nie. En wat hy sê, hierdie plek, julle kyk, julle huis sal vir julle woes gelaat word. Woes gelaat word. Die woord woes beteken hy sal verlate wees. Hierdie huis sal verlate wees. Dit moes die disippels so ontstel het. Hulle is kindertjies, hulle het van kindsbeen af groot geword met die tempel in Jerusalem. En ons moet ook onthou dat die tempel in hulle grootwordjare oorgebou is. Herodes het 20 jaar voor die koms van Christus het hy begin om die tempel te herbou. En teen die tyd wat Jesus en sy disippels volwasse mans was 46 jaar later. Toe was die tempel aangebou vir 46 jaar lank al. Dit was 'n simbool van Israel se godsdiens, simbool van wie Israel is. Hulle het groot geword met die tempel, in die kern van hulle harte. En nou sê Jesus, hierdie plek sal woes gelaat word. En dis dan wat die disippels probeer doen, as hulle daar uitstap, by die tempel uit, dan vra hulle wil sy aandag terug hê op die tempel, kyk wat geboue, kyk wat klippe, kyk hierna, gemeente, na die tempel van Herodes, was 'n formidabele gebou. Die rabbies, die Joodse geleerdes, het nie van Herodes gehou nie. Herodes was, met sy naam is die tempel herbou. Maar selfs hulle het erken, wie nog nie die tempel van Herodes gesien het nie, het nog nie 'n mooi gebou gesien het. Die disippels wil sy aandag terug hê op die tempel in Jerusalem. Dit wat vir hulle so belangrik is. Gemeente, en dan kom die Here se antwoord. Daar binne die tempel het hy nog gesê, hierdie huis sal woes gelaat word. Nou wys hulle vir hom die tempel en hy sê, sien julle hierdie geboue? Daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat word, wat nie afgebreek sal word. Die tempel sal nie net verlate wees nie, hy sal vernietig wees. Mens kan ook Sagaria 14 vers 4 aanhaal, en in die dag sal sy voete staan op die Olyfberg wat voor Jerusalem lê, aan die ooste kant. Jesus se verlaat van die tempel, daardie Dinsdagmiddag, is meer as net 'n blote verlaat. Dis 'n rugdraai op alles wat die Joodse godsdienstige sisteem geword het. Geliefdes, hierdie tempel waarvan ons praat, is op die Sionsberg in Jerusalem gebou. Nou weet ons, die tempel is gebou in die dae van Salomo, omtrent 950 jaar voor Christus. Daar op die Sionsberg is die tempel gebou. Die tempel van Salomo sou egter 'n paar honderd jaar later
verwoes word. Met die volk Israel se ballingskap na Babel. En ons weet dat daardie tempel deur die genade van die Here 70 jaar later weer opgerig is deur sy Babel. En die mense saam met hom. Ongeveer 400 jaar voor Christus is die tempel herbou. 20 jaar voor Jesus se geboorte, min of meer, kom daar 'n goddelose koning, Herodes, en hy, terwille van sy eie grootheid en sy eie naam, besluit aan die tempel te herbou. Met 'n gebou wat 400 jaar oud is dit so dat dit baie vervalle is. En hierdie restaurering van die tempel was eintlik maar 'n oorbou van die tempel. Die probleem wat Herodes gehad het is, hy wil 'n groot naam vir homself bou, maar die afmetings van die oorspronklike tempel is redelik klein. So wat hy gaan doen het, is hy die afmetings van die oorspronklike tempel dieselfde gehou, min of meer, maar rondom die tempel het hy 'n ontsaglike groot plein gebou. En die plein was omring met 'n verstommende heining, kan mens sê, mure, wat op pilare gestaan het. Die pilare was so dik dat dit 3 mans se hande sou vat om rondom die pilare te vat. Dit was regtig 'n formidabele gebou vir sy tyd. 46 jaar gebou aan hom. Jesus sê vir hulle, as hom nie een klip op die ander gelaat word, wat nie afgebreek sal word. Gemeente, ons moet ook verstaan. As die Here dit sê vir sy disippels, is dit vir hulle moeilik om te begryp. 'n Gebou wat so lank van gebou is. In ons dae is dit vir ons nie so moeilik om te begryp hoe so 'n gebou vernietig kan word nie, met al die tegnologie van bomme en sovoorts, groot geboue wat in 'n oomblik verwoes word. Maar in hulle tyd nie. En ons sal net nou hoor watter invloed dit op hulle gehad het, op hulle verstaan van wat Jesus sê. Nou geliefdes, die geskiedenis leer ons. Skaars 40 jaar later, nadat Jesus hierdie woorde gespreek het, op pad na die Olyfberg, 40 jaar later, het presies dit gebeur. Die tempel in Jerusalem is verwoes. In die jaar 70 het die Romeine gekom, hulle die stad, dit was 'n groot oorlog, maar hulle het in die stad Jerusalem beweer, vir 4 maande lank. Daar was, geskiedenis vertel ons, daar was honger wat in die stad uitgebreek het, en dat mense in die nagte probeer uitgaan het om te gaan kos soek, hoe hulle gevang is deur die Romeine hulle ook en bloot gekruisig het, tot 500 mense elke dag om die moraal van die Jode te verbreek. En hoe die Romeine met hulle stormramme die aanslag teen die muur van Jerusalem begin het, aangehou het, deurgebreek het. Die Joodse vegters wat hulle laaste vesting binne in die tempel gehad het, en die Romeine ingebreek het, doodgemaak het, verwoes het, afgebrand. Die Romeine was teen die tyd al so woedend vir die Jode, dat hulle niks ontsien het nie, en letterlik die stene een vir een van mekaar afgegooi het. Hulle het ook toegang tot die ou stad gekry, en het hulle teen die einde van Augustus daardie jaar, het hulle mans, vroue en kinders doodgeslaan. Duisende, 10.000. Daar is bronne wat beweer, daar is miljoen Jode dood in Jerusalem. 40 jaar na Jesus dit vir sy disippels gesê. Die gemeente, die gedeelte waar
ons nou ingaan in Markus is die profetiese rede. Dit word ook die olyfdiskoers genoem, omdat dit nou op die olyfberg was. Terloops, die tuin van Getsemane was 'n tuin van olyfbome, en hy was net so teen die hange van die olyfberg gewees, so Jesus sou nog 2 of 3 nagte later daar gevange geneem word. Maar hierdie rede word die profetiese rede genoem, omdat dit gaan oor die toekoms. En nou is dit nodig om te sê, dat wanneer ons nou in die prediking met hierdie profetiese rede handel, dat dit baie moeilik is om presiese aanduidings te gee van wat presies elke woord wat Jesus sê opdui. En dan is dit so, dat die profetiese rede sluit in profesie van wat 40 jaar later sou gebeur, die verwoesting van Jerusalem en die tempel, waarvan ons net gepraat het. Maar dit is duidelik dat die Here Jesus nie net daaroor praat nie, maar dat hy in hierdie rede ook dan verwys na dit wat sal gebeur met sy wederkoms, en die tyd voor sy wederkoms. Wat moeilik is om te sê, watter van die dinge wat Jesus sê, is van toepassing op die gebeure 40 jaar later. Watter van die dinge wat hy sê, is van toepassing op die tyd voor sy wederkoms en met sy wederkoms, en watter van die dinge gaan oor albei. En nou wil ons ook vir mekaar sê, dat onder behoudende gereformeerde skrifverklaringe daar verskille is oor die besonderhede van wat presies elkeen van dit beteken. En daarom is, wanneer ons die uitleg hiervan ingaan, is dit 'n baie nederige aanpak. En miskien is dit belangrik om te onthou dat geen profesie 100% verstaan word voordat dit gebeur nie. Op sy boek oor Openbaring skryf Prof. Dassenwil agterop, ene dalk wat die boekie ken, 'n blou boekie oor die boek Openbaring, skryf hy so 'n nederige sê ding. Hy sê, hierdie boekie wat hy nou geskryf het oor Openbaring is die 'n vrug van jarelange studie. En dan sê hy, hierin kom die gedagte na vore. En dis die gedagte. Jy moet aanhou om die boek te lees en dit te ken, dit baie goed te ken, al verstaan jy dit nie altyd nie, sodat as die dinge gebeur, jy dit dan sal verstaan. Die profeet Daniël het ook nie verstaan wat hy gesien en gehoor het nie. Daniël 12 vers 8 staan daar, en ek het dit gehoor, dis Daniël wat het sê, maar ek het nie verstaan nie, en toe het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van die dinge? En toe is hy geantwoord, gaan heen Daniël, want die woorde bly verborgen en verseël tot die tyd van die einde. Al verstaan jy dit nie nou nie, Daniël, skryf dit neer. Want hierdie woorde wat jy sê, sal ook gemaak word. In 1 Petrus 1 vers 10 is daar ook iets belangriks oor die uitleg van profesie, wat ons ook stem tot nederigheid. Daar word gevra van die saligheid wat geprofeteer is deur die profete. Petrus verwys na die profesie van die Ou Testament oor die saligheid in Christus. En dan sê hy, die profete wat geprofeteer het oor die genade, wat vir julle bestem is, het hulle ondersoek en nagevors, en hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die gees van Christus wat in hulle was, het gewys het, toe hy vooruit getuig het dat die lyde van wat oor Christus sou kom en die heerlikheid daarna. En dan staan daar aan hulle, aan die profete is geopenbaar, dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat nou aan julle aangekondig is, deur die evangelie wat aan julle verkondig is. Die apostel Petrus sê, die profete het verstaan, dat baie dinge wat hulle profeteer, dinge is wat vir die volgende geslagte is. Hulle het dit verstaan, hulle het nie noodwendig presies verstaan wat hulle profeteer, maar hulle het verstaan dat nie alles vir hulle geslag te doen is nie. En dan word daar bygevoeg,
in vers 12 van 1 Petrus 1. Hierdie dinge, wat hulle nou geweet het, aangekondig is, wat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat nou aangekondig is, en aan julle verkondig is deur die Heilige Gees. Dinge wat die engele begeerig is, om in te sien. Die apostel Petrus erken, dat die profete profeteer oor dinge, wat hulle self nie ten volle verstaan het nie, en wat selfs die engele begeerd het, om in te kan insien. So die uitleg van profesie is iets wat ons in nederige afhanklikheid voor die Here aanpak en die vertroue dat die Heilige Gees ons die waarheid sal leer en die volle waarheid sal lei en so op elke dag sal lei. Met dit alles gesê wil ons net die eerste paar dinge van die profetiese rede behandel. En dan gaan sit toe op die Olyfberg. Die Here het afgegaan, die tempel is op die berg Sion, hy gaan af deur die Kidron-vallei, dan gaan hy op aan die ander kant aan die Olyfberg, en hulle sit daar, Markus sê, teenoor die tempel, dit is waarskynlik laatmiddag, en die disippels saam met die Here kyk op die tempelberg, hulle kan die tempel pragtig voor hulle sien, die sonlig, glansend op die tempelse dakke, en dan vra sy disippels om afsonderlik oor hierdie ding wat hy gesê het, die tempel afgebreek sal word. Hulle vra hom, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken dat dit volbring sal word? Ons moet mooi kyk wat hulle sê, wat hulle vra. Hulle vra om die Here te praat oor die afbreek van die tempel, maar hulle vra meer. Hulle vra, sê ons wanneer dit sal gebeur en wanneer al hierdie dinge volbring sal word. Die vraag gaan oor meer as net die tempels verwoesting. Hulle vra oor wanneer al hierdie dinge sal verwoes word. Matteus sê in sy weergawe, het hy vir ons die vraag groter opgeteken, meer uitgebrei. Hulle het gevra, daar staan, vertel ons wanneer hierdie dinge sal wees, en wat is die teken van u koms en die volëinding van die wêreld? So, hulle hoor van die tempel wat afgebreek word, en nou vra hulle, wanneer gaan dit gebeur? En hulle verstaan dit as dieselfde tyd as wanneer die volëinding van die wêreld sal wees, en die koms van Christus, die wederkoms van Christus. Onthou jy wat ons gesê het, maar dit is nie so maklik om 'n gebou daai tyd af te breek nie. Vir die disippels is dit nie maklik om te verstaan dat so iets sommer net kan gebeur nie. Hulle hoor van die afbreek van die tempel en hulle assosieer dit dadelik met die einde van die wêreld en die wederkoms van Christus. Dis wat onder hulle vraag lê. Hulle hoor van die tempel wat gebreek word. Vertel ons hoe sal al hierdie dinge die wederkoms wees. En dan antwoord die Here. En die eerste deel van die antwoord is nee. Julle moet nie die verwoesting van die tempel en my wederkoms as dieselfde gebeurtenis sien. Daar gaan 'n tyd verloop tussen die verwoesting van die tempel en my wederkoms. Nadat die disippels om die vraag vra, wanneer sal hierdie dinge wees, dan antwoord hy, sy eerste ding is, pas op dat niemand julle mislei nie. Lukas, in sy weergawe, sê so 'n bietjie meer, hy sê, ek wil dit nou net hier kry, hy sê, baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek, en die tyd is naby, maar gaan nie agter julle aan. Hy sê, daar sal baie valse, pas op dat julle nie mislei word nie, daar sal baie valse Christene kom, en hulle sal sê, dit is ek, en die tyd is naby, maar moet julle nie deur hulle laat mislei nie. Die Here praat dan ook van oorloë en gerugte van oorloë. Hy praat van pestsiektes, hy praat van aardbewings en van oproer onder die nasies. Hy praat van dinge wat ons in die nuus lees. En dan sê die Here, moenie verskrik wees nie. Hy sê vir sy disippels, moenie verskrik wees nie,
Want dit is nog nie die einde nie. Dit is die begin van smarte. Geliefdes, die toepassing vir ons uit hierdie eerste deeltjie van die olyfdiscours is, die Here wil dit vir ons duidelik maak, dat ons nie moet probeer om die dag van sy wederkoms te dui nie. 'n bietjie later in die profetiese rede, sal hy dit dan ook in soveel woorde sê. Oor die tyd van die gebeurtenis weet niemand nie, net die Vader weet. Hy sê selfs nie die Seun nie. Na sy menslike natuur weet Christus self nie wanneer die wederkoms sal wees nie. Die gebeure wat hulle waarneem, en nou moet ons ook verstaan, hongersnode, gerugte van oorloë, pestsiektes, is dinge wat kort na die tyd van Jesus van gehoor is. Met die koms van Christus het die Here vrede op aarde bewerk. Die Romeinse ryk het vrede gehad, dit was ook hulle beleid, hulle wil vrede hê. So die Jode, die disippels het groot geword met vrede, dis al wat hulle ken. Maar die Here waarsku hulle en sê, as julle hoor van oorloë, en dit sou toe ook kom, moenie verskrik wees nie. Dis die begin van smarte. Nou die oorloë en die pestsiektes en die hongersnode, die oproer onder die nasies, is nie betekenisloos nie, geliefdes. Want die Here bring dit in verband met sy wederkoms. Maar wat die teks ons wil leer is, moenie gaan en hierdie spesifieke aardbewing nou aandui as hierdie spesifieke gebeurtenis wat wys die koms van Christus gaan daai en daai datum wees. Die Here waarsku ons daarteen. Ja, wanneer jy dit waarneem, weet dit is die begin van smarte, wanneer ons dit weet, maar moenie verskrik wees nie. Moet julle nie laat mislei nie. Dis amper elke week ergens in die koerant dat een of ander prediker die datum van die wederkoms nou finaal bepaal. Geliefdes, die klem in ons teksgedeelte is egter nie die presiese aanduiding van gebeurtenisse nie. En dit moet ons raak sien. Here Jesus kon vir ons presies gesê wat sal presies wanneer gebeur, maar hy het nie. Dis nie in sy wil om dit so aan ons bekend te maak. Wat wel die klem in die teks is die opdragte wat hy gee. Pas op dat niemand julle mislei nie. Nie verskrik wees nie. Die Here sê, moet verskrik wees as jy hierdie hoor van hierdie dinge nie. Want dit moet kom. Geliefdes, wanneer daar oorlog uitbreek, wanneer ons hoor van dinge wat gebeur, dan bid ons dat die Here dit sal wegvat. En as kinders wat hulle Vader in die hemel het, mag ons hom vra. Maar ons moet ook verstaan dat die Here sê, hierdie dinge moet kom. En hy sê, moet dan nie verskrik wees nie. Hy sê vir ons dit moet kom. Dit gaan kom. En hy wil ons nie verskrik wees nie. Ons moet verstaan dat dit moet kom. As hy sê, moenie verskrik wees nie, dan bedoel hy dit. Moenie bevrees wees nie. Jesaja 41 vers 10 sê die Here, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ook al steun ek jou. Met my reddende regterhand. Hierdie smarte, die begin van smarte, hierdie dinge gaan kom. Dit gaan in ons lewens wees, dit gaan ook in die verbond wees, ons kinders en hulle kinders. Maar die Here sê, ek sal daar wees as dit gebeur. Ek sal met jou wees. En hierdie dinge is nie dinge wat buite my beheer gebeur nie. Ek het dit bepaal. Moenie
angstig rondkyk wanneer julle die dinge hoor nie. In dit sal ek by julle wees. Ek weet wat ek doen. Die Here sê, hierdie dinge is die begin van smarte. Die smarte is presies dit, en die sluit ons nou af. Smarte is pyn, is hartseer, is swaar kry. En dit sal die gelowiges ook tref. Maar onthou dat hierdie dinge maar 'n begin is van die smarte. Dis 'n voorloper van die eintlike smart wat kom. Geliefdes, en daardie smart is om in die hande van die lewende God te val as 'n sondaar. Hebreërs 10 vers 31 sê, vreeslik is dit om beval in die hande van die lewende God. Geliefdes, daar's die woorde in mensetaal wat kan beskryf watter verskrikking die oordeel van God sal wees nie. Aardbewings, pes, siektes, hongersnode, oorlog is nog groot voorlopers. Die eintlike smart is om die oordeel van God te dra vanweë die sonde. En dit is wat jy en ek nie hoef te vrees nie. Want dit is presies wat Jesus Christus in ons plek kom draai het. En daarom kan die Here sê vir sy volgelinge, as julle hierdie goed, wees nie bevrees nie, moenie verskrik word nie. Hy is in Jesaja al die man van smarte genoem. Jesaja profeteer 700 jaar voor Jesus se koms. En Jesaja kon nie alles wat hy gesê het so mooi verstaan soos wat ons dit vandag verstaan, ons wat Christus reeds gesien het nie. Maar hy profeteer, hy sal die man van smarte wees. Hy sal die een wees wat ons kraamhede op hom neem. Ons smarte, die het hy gedra, sê Jesaja. Jesus het ons smarte op hom geneem. Hy het neergedaal na die hel. Hy het dit wat werklik 'n vrees moet word gevat in ons plek. En daarom moet ons nie beskrik vir die voorlopers van die oordeel nie. Die voorlopers wat reeds 'n waarskuwing is vir hulle wat buite Christus is, dat veel oneindig erger as wat jy nog ooit gesien het op jou wag. Broer en suster, dit is ook vir elkeen in die kerkgebou vandag 'n waarskuwing. Daar's baie erger dinge wat met jou kan gebeur as om dood te gaan na liggaam. Die Here Jesus sê, moenie vrees hulle wat die lyf doodmaak en dan niks meer kan doen. Vrees hom eerder, dat die liggaam sowel as die siel in die hel kan laat vergaan. Gemeente, Christus het gedra dit wat werklik smart is, sodat het ons nooit sal tref. Slaan dan af op sy woorde. Jy moet nie verskrik word as jy die dinge hoor nie. En pas op, dat niemand julle mislei nie. Amen. Ons sing nou van Psalm 96. Psalm 96 vers 1, 2 en 6. In vers 10 wat ons gelees het, saam daar ook voor die einde kom, ons het nie vandag by dit uitgekom nie. Die evangelie moet eers aan al die nasies verkondig word. In Psalm 96 sing ons daarvan. Vers 2, verkondig nou sy roem en eer by al die nasies onder die volke. 96 vers 1, 2 en 6, daarna dit ons. Amen.
Hemelse Vader, ons loof en prys U vir die profetiese rede, vir ons Here Jesus wat ons leer, wat ons nodig het om te weet oor die tye waarin ons lewe. En ons wil U vra om ons te leer wat ons moet weet, om ons harte en gedagtes te vul met die dinge wat U sê. En wil U deur U woord en die luister na U woord ons bewaring bewerk, nie alleen vir die ewige lewe nie, maar ook vir omstandighede hier. Liewe Vader, ons bely dat wanneer ons lees van dinge op die nuus en hoor van gebeure in die wêreld, dat ons harte tog maar angstig word. En ons angstig begin rondkyk. En ons bring daardie angs na U toe. Ons bely dat ons daarvoor nie kan vlug nie. Dat geen mens vir die lewende God kan vlug nie. Ons bede is dat U ons sal laat hardloop na ons Heiland, Jesus Christus, wat vir ons 'n rots is, wat vas bly staan. Al sou die vyand aankom met sy leerbendes, dat ons by hom veilig sal woon. Ons bid dat U ons sal leer watter dinge ons kinders moet leer, watter dinge ons moet ontgin uit U woord, wat nodig is om hulle te leer, sodat geslagte later die kennis nog by hulle kan wees. Gebruik ons geslag om U stem te hoor en toe te voeg aan ons kennis. Hemel Vader, ons bid ook vir vrede. Vrede ten diepste in ons harte. Vrede wat ons het uit ons verhouding wat met U herstel is deur Christus. Gee U daardie vrede aan ons ou mense, hulle wat inderdaad deur siekte geplaag word. Gee dit aan ons kindertjies, al die aanslae beleef van ons tyd. Ons wil U vanoggend dank vir die reën wat U mildelik oor ons land uitstort. Ons dink ook aan daar waar dit droog is, steeds droog is. Ons dank U vir al die wonderlike dinge wat deur die droogte met ons gebeur het, onder U hand. Ons vra dat U ons ryk sal maak aan geestelike seëninge en kennis. Here, ons vra ook dat U ons as gelowige Afrikaners sal lei in ons land en ons roeping wat ons het. En wil U ons oë oopmaak om te weet en te verstaan wat ons moet doen. Ons bid vir die ander volkere en die uitverkorenes onder hulle, dat hulle tot geloof mag kom. Here, so dink ons aan elke broer en suster wat beproef word, wat vandag angstig rondkyk, omstandighede in hulle lewens, met verlies aan werksekuriteit, vrese om afgedank te word, te lae inkomste, hulle wat depressief is, hulle wat worstel met hulle huwelike, en wat sukkel met hulle verhoudings. Ons dink aan elke broer en suster wat deur 'n spesifieke sonde neergelê en neergepen word, lam gelê word, en ons bid dat U deur U krag van U woord en gees en deur die versorging van U liggaam, naamlik die medegelowiges, deurbrake sal gee, dat die vestings van die bose uitgewis sal word in ons lewens. O Vader, wil U op hierdie rusdag ons gedagtes beheers om te dink aan ons groot verlossing,
Help ons om die helm van verlossing op te neem, ook op hierdie dag. Wees ons seënend naby en hoor ons in Jesus naam. Amen. Na die diens van barmhartigheid sing ons Psalm skrifverrying 45 oor die nuwe Jerusalem, die verse 1, 9, 10, 11 en 12. Daar is geleentheid vir die vergawes.
ontvang die Here se seën. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.